Vandag verduidelik ek hoe om die voorblad van die nuwe eksamen antwoordboek te voltooi. Moenie dat die hoeveelheid inligting wat voor jou verskyn jou aandag aftrek van die feit dat die benodigde inligting regtig eenvoudig is nie, en dat jy dit makkelijk kan voltooi deur slegs die enkele eenvoudige stappe te volg. Die eerste ding wat jy sal oplet is dat die nuwe antwoordboek onderaan 4 strookies het. Dit is vooral belangrik dat jy dit akkuraat voltooi. As jy dus jou aandag vestig op die wit skrif onderaan die voorblad, is dit die eerste en belangrikste gedeelte wat voltooi moet word. Baie belangrik, die nuwe toevoeging tot die antwoordboek is ontwerp om outomaties te dupliseer soos wanneer jy koolstofpapier gebruik. Dus moet jy seker maak dat jy hard druk wanneer jy jou besonderhede voltooi en dat 'n balpuntpen gebruik word en nie 'n gelpen. Indien jy dit nie so voltooi nie, sal die ingevulde strookie nie heeltemal dupliseer nie. Kom, laat ons begin. Voorbeeld van volle naam, Cedric Besuidenhout. Stap 1, voltooi asseblief jou van. Voorbeeld, Besuidenhout. Stap 2, voltooi asseblief jou voorletters. Voorbeeld, C. Stap 3, voltooi asseblief jou korrekte module. Voorbeeld, wiskunde 365. Stap 4, voltooi asseblief die korrekte plek. Voorbeeld, algemene ingenieursgebouw A1001. Stap 5, voltooi asseblief die korrekte datum. Voorbeeld, 1 juni 2021. Stap 6, laastens, vul jou handtekening in. Maar voordat jy dit doen, let daarop dat jy deur ondertekening daartoe instem om die reëls na te kom en bevestig dat die gegewe besonderhede korrek is. Dit was redelijk makkelijk, of hoe? Aan die regterkant van die gedeelte wat jy sopas voltooi het, sal jy 'n afdeling vind waar jy jou studentenommer moet invul. Skryf eers jou volle studentenommer in die leesspasie net onder die woorde studentenommer. Die volgende stap is baie belangrik. Merk die getal volgens jou studentenommer hieronder deur die getalle volledig te sirkel. Dit is baie belangrik dat jy die regte gedeelte omring en inkleur. Die instruksies oor die voltooiing van hierdie gedeelte is ook regs op die strookie. As voorbeeld, kom ons sê jou studentenommer begin met 1. Dan merk jy die nommer 1 onder in dieselfde ry. As die volgende nommer 3 is, merk jy die nommer 3 in die ry onder soos dit op die vorm geskryf is. Doen dit tot op die laaste nommer van jou studentenommer. Indien jy 'n fout maak, moet jy 'n nuwe antwoordboek voltooi. Nou is jy amptelik klaar met die invul van die strookies wat aan die groen boek geheg is. Die volgende gedeelte wat voltooi moet word, is die groen boek self, waar dit staan aantal boeke wat ingehandig is en aantal van hierdie boek. Voorbeeld, indien jy meer as een antwoordboek gebruik het, byvoorbeeld 'n pink boek, skryf jy boek 1 van 2 neer en op die pink boek voltooi jy 2 van 2. In die twee blokke onderaan moet jy net weer jou regte module en datum invul. Laastens, as ons terugbeweeg na die strookies. Soos jy kan sien, is die wit strookie jou kopie, die studentekopie. Die groen strookie is die kopie van die eksamenkantoor. Die geel strookie is die kopie van die dosent. Belangrik, wanneer jy die 3 strookies uitskeer, hou jy die wit strookie as bewys en gee jy die groen en geel strookies in by die toesighouer. Sodra jy dit gedoen het, skeer jy die laaste groen strookie met die wit lewerige gomstrookie af en vou dit dan in die helfte om in te handig. Sterkte!